Ik speel die karakter van William. Hij is baie teruggetrokken persoon wat niet violence kan hem zeggen, kan down of zo. Nee, hij is niet een hastige persoon, een cool mens. Mijn moeder was ook abused, so ik ken wat het is om voor een vrouw om zoiets dier te gaan. Dus so dat raakt me een beetje diep om deel te wees ook van die span, van die hele ding. Wat ik geleerd heb is dat vrouwens baie stil wordt als het komt bij die uitspreek van die abuse wat hulle deurgaan, omdat hulle either te lief is vir die persoon of baie keer doen hulle die sacrifice vir die kinders se sake. Dat ek het so sê. Want hulle wil die familie opbreek, hulle wil hê die familie moet as 'n unit bly, so hulle sal rader die abuse deurgaan as om uit die verhouding uit te kom. En wat hulle nie besef is nie, dat het ook die kinders raak op die einde van die dag. Eerstens, vir vrouwens is belangrik dat jy moet ken besef wanneer het gebeur aan jou en probeer om uit te praat, probeer met iemand te praat daaroor. Ook baie belangrik om met jou partner daaroor te praat, maar die eerste ding wat hulle moet doen is om seker te maak dat die eerste keer wat het gebeur, moet jy dit stopsel. Jy moet verseker dat jy die persoon laat weet dat dit gaan vir mans en vrouens. Dat jou partner weet dat hy moet jou respek en nie jou enige haam in hy manier aandoen. Ek voel nogal geëerd om met almal van hulle te werk, want almal is lieflike mense. En hulle het my laat thuis voel en baie gerus. Dit is hoe jy wil voel wanneer jy op 'n set is. Jy wil thuis voel en dit maak jou net gemakkeliker. Dit vat jou nerves weg. Enige abuse, ek praat nou nie net van physical, ek praat nou van mondelings ook, want daar is baie mense wat seer gemaak word deur hulle mans of hulle vrouens, net deur verbal abuse. En wat ek graag wil sê is dat jy moet probeer om dit stop te sit so gou as moontlik. Soos ek sê, dit kan net erger word en dit is iets wat diep in jou hart in gaan speel en jy gaan dalk die een wees wat die next persoon gaan seermaak in plaas van wat jy, omdat jy so seer gekry het en jy kan nie hy persoon terug seermaak, jy gaan doen jy dit aan iemand anders en dit maak dan jou een miserable person op die einde van die dag. So probeer om het stop te sit so gou as moontlik. Wat foolproof het ek nou iets anders geleer en ek het gesien hoe precies jy is ook oor sekere dinge en die gewilligheid van Wani om miskien te luister na jou crew op set. En soos ek sê, dit is die dinge wat jou baie deel maak van 'n produksie. En ek kan net sê dankie dat ek deel was van die een produksie en hoop daar sal nog meer wees. Aan alle jong mense en vooral die mansmense wat vandag hulle vrouens abuse, probeer om hulp te kry, want daar is 'n rede hoekom jy dit doen. Probeer om dit te keer, probeer om seker te maak dat jy nie jou partner seer maak. Ek meen, dit is die persoon vir wie jy lief is. So jy wil nie die persoon seer maak, jy gee haar die liefde wat sy nodig het en nie haam nie. Dit sal alwees van my kant.